Goeiedag en baie welkom hier saam met ons by ons oordenking tyd saam. Ons kyk na die woordjie geloof en in besonder meer geloof as 'n aksie, geloof in tye soos hierdie, geloof as 'n leefstyl. Vandag se skrifvers Matteus 21:22 is so 'n belofte skrif, maar ons glo hom nie altyd. Hoor wat sê hy? Alles wat julle in gebed van God vra, sal julle ontvang, mits julle glo. Nou voordat ek die versie gaan praat, gaan ek jou eers vra, dink jy Jesus het ooit gejok? Ons almal se antwoord is nee. Jesus was sonder sonde. Onthou jy toe Jesus gesê het, ek gaan sterf en binne 3 dae gaan die Vader my die dood uit opwek. Die disippels het dit nie verstaan nie, hy het nie geweet wat hy bedoel nie. Hy het gesê, ek gaan vir 'n kort rukkie weg en dan kom ek weer en dan gaan ek weggaan. Die disippels het nie verstaan nie. Maar nooit het Jesus gejok nie. Matteus 21:22 is woorde van Jesus. Jesus sê, alles wat julle die Vader gaan vra en wat julle om in my naam gaan vra, gaan julle ontvang, mits julle glo. Jesus het nie gejok toe hy het sê nie. Hy het wel geweet daar's baie uitdagings. Hy het wel geweet daar's baie challenges in my en jou hart om regtig te glo. Hy het wel geweet daar's baie voorwaardes van wat's ware geloof en wat's die wil van die Here en hoe moet 'n mens bid en hoe moet jy aanhou glo en hoe moet jy volhard. Hy het wel geweet geloof is en gebed is 'n groot wetenskap. Dit is nie sommer net skietgebedjies nie, maar nog steeds het hy hierdie woorde gesê. Alles wat julle die Vader vra, hy sal dit vir julle gee as julle glo. So wat van ek en jy vat net Jesus se woorde ernstig op vandag en sê Here, ek gaan nie met skietgebedjies bid nie. Ek gaan nie net ligtelik bid nie. Ek gaan ernstig in my binnekamer gaan en die deur agter my toemaak en tyd met U spandeer en sê Here, ek wil praat oor ons land. Ek wil praat oor my kinders. Ek wil praat oor finansies. Ek wil praat oor die reën. Ek wil praat oor ons boere. Ek wil praat oor krisisse en bekommernisse. Maar ek wil ernstig bid. En U kan met my terugpraat. U kan my antwoord. En as ek moet aanhou bid en aanhou bid, dan gaan ek dit ook doen, maar ek glo in die krag van gebed. Al vat dit lank, al maak dit nie altyd sin nie, al werk gebed meer met my, ek glo in die krag van gebed. Kom ek en jy bid nou saam. Hemelse Vader, ons vat baie keer hierdie woorde van Jesus en sê, ja, weet nie, wat bedoel hy, wat beteken dit nie. Maar die bottom line is, Jesus het gesê, alles wat julle die Vader vra in my naam, sal die Vader vir julle gee. Julle moet net glo. En ons kom met daai geloof na U toe en sê, leer ons bid, leer ons vra, leer ons klop, leer ons smeek, leer ons mense word wat met geloof bid en uitkyk na hoe U dit waar maak. Maak ons ernstig oor gebed, Here. Dankie daarvoor, dankie dat U ons gebede hoor, altyd hoor, in Jesus naam. Amen. Goed gaan, sien jou weer. Moenie die woord erediens misloop nie. Sondagoggende om 11:00 op SABC 2. Om by te dra tot hierdie bediening, SMS die woord na 49724.